Goeienaand, broers en sisters. Baie welkom vanavond hier so aan elkeen van u. Mag die Here vanavond ook vir ons hier so toerus deur sy woord, vooral as het kom by gebed en vergifnis. En ek weet nie hoekom jy vanavond hier is, of wat rede jy is nie, uit gewoonte, of uit die feit dat jy voel, jy het die behoefte om saam met medegelowiges te aanbid nie, maar my gebed is regtig in ons gebed ook, as ons hier by mekaar is achter, is dat ons werkelijk waar saam met mekaar vanavond God ontmoet en ons self ook oopstel om te luister na Godse gees. Kom ons gaan vanavond saam sing lied 159, vers 1 en vers 2, een lied wat ons laat instel om te sê, maar God is hier teenwoordig, en dan gaan ek vir ons die seën uitspreek, en dan sing ons lied 525 vers 1 en vers 3. Al die liedere vanavond het iets te doen met vergifnis of vergewe of versoen. As deel van ons tema vanavond. So lied 159, dan die seën, dan lied 525. Dan sal ek verder aankondig. En ons so bly sit, en ons sal ook vir die volgende lied bly sit, lied 525, wat ook iets van die vergifnis in het. Dit is een lied van liefde, dankbaarheid en dienst, oor wat die Here vir ons gedoen het. Maar voor ons dit sing, kom ons verklaar ons afhanklikheid, en kyk ook hoe die Here ons saamwees vanaand sien. Ons hulp kom van die Here, wat hemel en aarde gemaakt het. Genade en vrede vir julle, kom van God ons Vader, deur sy Seun Jesus Christus, deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Kom ons sit so, dan sing ons lied 525 ook en daarna die kollekte. So
gaan nou die liefdesgawes inneem en dit gaan vandag vir die diakonale kas en as ons nou uitstap by die deure gaan dit vir Arsu Christelike lesmateriaal. So kom ons neem nou ons liefdesgawes op waarin ons ook hierdie diakonale kas sien en dan direk daarna dan gaan ek vir ons as ons klaar is 'n gebed doen en dan gaan ons ons lofpsalm sing. Psalm 150. In ons gebed vanavond wil ons specifiek ook denk aan Johan Stander. Hy het, saterdagavond het een pizza oond dingetjie ontplof en dit het sy hele oog laat opswel en sy hele snij in sy kop, as nou die foto's gesien. So Johan, ons denk ook aan jou vanavond en ons sal ook vir dit bid, as ons nou ook nou saam in gebed aan die Here toe gaan. En as ons klaar is daarna, dan sing ons Psalm 150 vers 1 en vers 2, dan kan ons weer gaan sit vir die woordverkondiging. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ons wil in hierdie aand hier, omdat ons as u kinders, wat deur die Gees uitroep, Vader, wil ons aan u sê, alle eer, en al die lof, kom u toe. Here, dit is waarmee ons vanavond ons gebed wil begin. En ons het al vanavond reeds gesing, Here, van hoe u ons seën, soos 'n milde reën. Hoe u vir ons alles gee wat ons nodig het, elke liewe dag, en hoe ons in afhanklikheid teenoor u ons lewe kan inrig, want Here, ons kan niks doen sonder u nie. U het ons gemaak vir u, sodat ons in die eer sal lewe, en tot die eer sal lewe. En dit is ook wat ons wil doen, ook vanavond, Here, as ons hier so by mekaar is, dan is dit ons gebed, dat deel van dit wat ons vanavond hoor, dat dit deel sal uitmaak van daai tot eer van die Here lewe. En mag ons vanavond met oop ore luister ook wat u Gees op ons harte druk, wanneer ons na u woord luister. Here, dit is vir ons lekker om so by mekaar te wees. Saam in aanbidding, saam te sing, en na die tyd ook net weer by mekaar in te loer om te hoor hoe dit gaan. En ons het nou gehoor van Johan, en ons wil spesifiek vir hom bid, Here, dankie dat daar ook een geleentheid is vir herstel, ons weet dat u ook dit so doen, en mag hy ook deur hierdie ding u genade sien, dat daar ook nog een stuk lewe is wat u vir hom in die beplanning het. Here, maar ander kere gebeur het dat daar vir ons nie nog lewe oor is nie, en ons lewe word kort gesny, of ons word gekonfronteer met baie ernstige siektes, of met baie ernstige familietwis, of dinge wat regtig waar ons lewe blokkeer. Daarom wil ons vanavond ook vir ons gelowiges bid, wat regtig deur ook diep moeilike tye gaan, met konflik in families, daar waar daar mense is wat regtig waar baie seer veroorsaak, en ons die mense is aan die ontvangkant, bid ons vir daai mense. Ons bid vir mense wat ons weet, ook in ons gemeente regtig baie siek is. Here, vir hulle voel dit of u hand swaar op hulle druk. Maar dan weet ons, Here, dat ons in hierdie swaar tye u hand kan vashou.
Want ons weet dit wat in hierdie aarde en op hierdie wereld gebeur met ons, kan nie ons eindelijk doodmaak. Want U het die angel in die dood uitgehaal toe Jesus Christus gesterf het aan die kruis en opgestaan het. En daarom weet ons, Here, dat wanneer hierdie dinge gebeur met ons, wanneer ons deur moeilike beproevings gaan, dan weet ons dat, ja, dit maak ons geloof sterk. Maar ons besef, Here, dat ons aan U moet vasthou ook in daai tye. Nie net in daai tye nie, maar in elke liewe tyd, want U is die weg, die waarheid en die lewe. En as ons wil lewe, dan het ons nodig om hierdie belydenis op ons lippe te hê dat Jesus die Here is. Ook in moeilike tye, maar ook in goeie tye. Vader, as ons vanavond saam lees, U woord oopmaak, wil U ons gedagtes rig, maak ons harte rustig en kalm. Ons sien uit om te hoor wat U sê. En mag ons die nodige verstellings maak, wat ook vanavond gehoor word hierso. Ons bid dit in die naam van ons verlosser, Jesus Christus alleen. Amen. Nou gemeente, jy weet, ons is sonnaande, kyk ons na verskillende gebede in die Bybel. En vanavond gaan ons weer by die thema van gebed stilstaan, by die Onse Vader. En dan spesifiek gaan ons bietjie kyk na, wat is dit, of een van die redes wat ons gebede blokkeer, wat maak dat ons dalk sukkel om te bid. En is baie interessant hoe baie keer die Bybel gebed en vergifnis in verband bring. En ons een bietjie kyk na wat die Bybel daar oor sê, en ook saam met die Heidelbergse Katechisme, Sondag 51, wat ek nou vir ons gaan voorlees. En die rede hoekom ons dit doen is, want dit gebeur baie keer, dat ander mense, en spesifiek gelowig is, en hoor mooi, dit is een baie groot ding vanavond, die so dat die Here skryf vir mede broers en sisters, en, maar dit gaan verder as net broers en sisters, dat hulle, dat ons mekaar seer maak betek keer op een of ander manier, nee. Ons kleer oor die lyne in, of iemand kleer oor die lyne in jou lewe, vrede goed wat gesê word, of iets wat iemand aan jou doen, en daar ontstaan, een bitterheid. En die gevolg van so iets is gewoonlik, dat daar haat is, bitterheid, risie, ons is wraak, of wraak neem, en ons raak dinge kwyt, soos, weet jy wat, die persoon het my so seer gemaak, ek sal hom nooit kan vergewe nie. Of, hy sal boet, of ek haat hom. En is ongelukkig die uitwerking van sonde in hierdie lewe. Nou, wanneer ons so een situasie beleef, dan sê die Bybel vir ons, en dan gaan die uitwys vanavond op 'n paar maniere, dan beleef ons baie keer een disconnectie met God.
Dit voel of mense gebede in die, of jy dit in die dak vastbid, nee. En jy as gelowige wil bid, en wanneer jy na die Here toe gaan ook, dan kom jy achter, maar hierdie ding draai my kop vast. En sulke konflik kan baie keer jou verhouding met God, lê jou verhouding met God en met jou medegelowiges lam. So kom ons kyk vanaand, wat verwag God van ons as ons bid en ons, en daar is iets wat gelowiges teen mekaar het, en wat is die gevolge daarvan as ons nie kan vergewe nie. En ons gaan dit probeer vastle in 4 beginsels. En ons gaan 2 gedeeltes lees vanaand, en ons gaan dit nou lees, en dit is Matteus 6 vers 5 tot 15. Matteus 6 vers 5 tot 15. Verder as julle bid, moet julle nie soos die skynheiliges wees nie. Hulle hou daarvan om in die sinagoges en op die straathoeke te staan en bid, sodat die mense hulle kan sien. Dit verseker ek julle, hulle het hulle beloning klaar weg. Nee, as jy bid, gaan na jou kamer toe, maak die deur toe en bid tot jou Vader wat jy nie kan sien nie. Jou Vader wat sien wat verborge is, sal jou beloon. Wanneer julle bid, moet julle nie soos die heidene 'n stortvloed van woorde gebruik nie. Hulle verbeel hulle gebede sal verhoor word, omdat hulle baie woorde gebruik. Moet dan nie soos hulle maak nie, want julle Vader weet wat julle nodig het, nog voordat julle dit van hom vra. So moet julle bid. Ons Vader wat in die hemel is, laat u naam geheilig word, laat u koninkryk kom, laat u wil ook op die aarde geskied, net soos in die hemel. Gee ons vandag ons daaglikse brood, en vergeef ons oortredings, soos ons ook die vergewe wat teen ons oortree. En laat ons nie in die versoeking kom nie, maar verlos ons van die bose. As julle ander mense hulle oortredings vergewe, sal julle hemelse Vader julle ook vergewe. Maar as julle ander mense nie vergewe nie, sal julle Vader julle ook nie julle oortredings vergewe nie. Daar is 'n paar harde woorde. Kom ons kyk na Markus 11. Right, een vers vir jou lees daar. Markus 11 vers 25. Dis nadat Jesus die vyeboom vervloek het, en sy disippels die volgende oggend sien dat hy verdroog is, dan sê die Here van vers 24, daarom sê ek vir julle, alles wat julle in gebed vra, glo dat julle dit sal ontvang, of al ontvang het, en dit sal vir julle so wees. En wanneer julle staan om te bid, en julle het iets teen iemand, vergewe hom, dan sal julle Vader wat in die hemel is, julle ook julle oortredings vergewe. En dan, net Sondag 51, wil ek graag ook net vir jou lees, en ons het dit gelees hier in Onse Vader in Matteus 6. En die vraag is, wat is die 5de bede? Vergeef ons ons skulde, soos ons ook ons skuldenaars vergewe. En dit is, reken ons arme sondaars al ons misdade as ook die boosheid wat ons nog aankleef, terwille van die bloed van Christus nie toe nie. Ons bid dit van u omdat ons hierdie bewys van u genade in ons vind, dubbelpunt, dat ons die ernstige voorneme het om ons naaste van harte te vergewe. Ons gaan vooral fokus op die tweede gedeelte, wat sê dat ons bid dit van u omdat ons hierdie bewys van u genade in ons vind, dat ons die ernstige voorneme het om ons naaste van harte te vergewe. Goed, so ons het gesê, ons gaan vanavond hierdie gedeelte vast probeer lê in 4 beginsels, wat ons uit die skrif kry, en uit die katechismus natuurlik ook. En die eerste beginsel is dat, as jy nie vergewe nie, word jy nie vergewe nie. Dit het ons nou baie mooi gesê. Die Here wil hê dat ons mekaar moet vergewe, want as ons weier om ander te vergewe, dan sê die Here, vergewe hy ons ook nie, ons oortredings nie. Dit kom baie duidelik uit die skrif uit. En dit pla ons, nee, want dit is, hoe werk hierdie? Hoe kan ons dit sê? Jy sien, en dit werk so, die oomblik wat iemand teen jou sondig, of wanneer iemand teen jou oortree, dan is daai persoon wat teen jou oortree, of wat oor die lyne ingekleer het, daai persoon is in die skuld by jou. En al hoe ons kan loskom van die skuld is as jy die skuld afskryf. Nee, daai oortreding wat hy teenoor jou gedoen het, daai feit dat daar moet 'n prys betaal word, nê. Nee. En wanneer ons mekaar vergewe, sê die Here, dan skryf ons daai skuld af. Nê, nee, so jy laat hom vry deur te vergewe. Maar dit is so, dit neem nog nie, hoor mooi, die gevolge weg van wat gedoen is nie. Baie keer bly die gevolge nog steeds daar. Maar die skuld is weg. Ek moet dit dalk vir jou so verduidelik. En ek het al hierdie beeld gebruik, maar ek dink dit moet dit dalk weer doen. As ek my
lieve laptop vat, waarvoor ek baie lief is. En ons is by een keier, by een braai, en die partijkie ruk hande uit, en iemand skop my rekenaar stikkend, omdat hy kwaad is vir my. Nou is my rekenaar stikkend. Goed, dit is een benarde voorbeeld, ek verstaan. Maar goed, daar is skuld. Goed, ek het my rekenaar verloor. So, dat is een van drie dinge wat kan gebeur. Nummer een is, ek kan vir die persoon wat het gedoen het sê, weet jy wat, is oké. Ek sal hom vervang. Maar ek moet die prijs betaal. Of, ek heb hom sê, weet jy wat, kom ons los het, maar ek gaan vervang nie die rekenaar nie, dis het ek toch steeds die prijs wat ek moet betaal, want ek moet nou sonder die ding klaarkom. Of, hy moet vir my een nieuwe laptop koop. En die geval is dan, moet hy die prijs betaal. So maak die saak wat gebeur nie, wanneer ons, en dis die beginsel, wanneer ons tegen mekaar optree, en dit is nie goed nie, nie mooi nie, wanneer ons sondig tegen mekaar, dan is daar een prijs wat moet betaal word. En wanneer ons mekaar vergewe, dan sê jy, die skuld, nee, die skuld wat ons mekaar moet gee, ons skryf dit af. Kom ons los dit daar. En wat Matteus 6 en Markus 11 en een ander gedeelte wat ek nou vir jou gaan lees, so mooi maak, is dat hierdie gedeelte sê vir ons, as jy na God toe gaan, en vir Here sê, Here, ek het vandag ook weer op een of andere manier teenoor u oortree, vergewe my asseblief. Maar jy is nie bereid om die persoon wat teenoor jou oortree te vergewe nie, dan werk dit nie. Want as jy verwag dat God jou skuld moet vergewe, maar jy is nie bereid om iemand anders se skuld te vergewe nie, dan verstaan ons nie wat God vir ons gedoen het nie. So dis die eerste beginsel, se punt 1 is, hoe kan jy vir die Here vra om jou skuld skoon te maak, as jy nie bereid is om anders se skuld skoon te maak nie? En, die tweede ding wat ek dink baie belangrik is, is as jy weier om ander te vergewe, gee daarmee te kenne dat jy nie ook soos ander sondaars is wat God se vergifnis nodig het nie. So dit gaan daar oor, en hier is die beginsel, dat jy moet verstaan wat vergifnis is, dat jy, dat is hy lied, nee, ek o Heer wat vergifnis ontvang het, nee, skenk dankbaar my lied. En dit gaan oor dat jy dit gekry, en daarom moet ons dit uitdeel ook. En hier is een gedeelte in die Bybel wat ek nou vir jou gaan lees, en dit is een paar verse, wat hierdie vergifnis ding baie prakties vir ons verduidelik. En dit is Matteus 18, vers 21 tot 35. Lees saam met my, ek het vir jou op die bord gesit. Daar het gaan oor, ons is bezig met die thema van vergifnis. Daarna het Petrus na Jesus toegekom en gevra, Here, hoeveel keer moet ek my broer vergewe as hy iets verkeerds teen my doen? Selfs 7 keer? Jesus antwoord hom, ek sê vir jou nie 7 keer nie, maar selfs 70 maal 7 keer. Daarom kan die koninkryk van die hemel vergelyk word met 'n koning wat besluit het om saam met sy ambtenare hulle boeke na te gaan. Toe hy daarmee begin, is een ambtenaar na hom toe gebring wat miljoene rand geskuld het. Hy kon dit nie betaal nie en daarom het die koning beveel dat hy en sy vrou en sy kinders en alles wat hy het verkoop en die skuld betaal moet word. Die man het voor hom neergeval en gesoebat, gee my toch uitstel, ek sal die alles terugbetaal. En die koning het hom jammer gekry, hom laat gaan en sy skuld afgeskryf. Toe daar die man buite kom, het hy een van sy medeambtenare raakgeloop wat hom net 'n paar rand geskuld het. Hy het hom gegryp en gewurg en gesê, betaal wat jy skuld. Sy medeambtenaar het voor hom neergeval en hom gesmeek, gee my toch uitstel, ek sê jou terugbetaal. Maar hy wou nie, en hy is daar weg om hom in die tronk te laat gooi, totdat hy die skuld betaal het. Toe sy medeambtenaar sien wat gebeur het, was hulle diep teleurgesteld, en hulle het alles wat gebeur het vir hulle koning gaan vertel. Die koning het hom laat haal en vir hom gesê, jou skurk, al daardie skuld het ek vir jou afgeskryf, omdat jy my gesoebat het. Moes jy nie ook jou medeambtenaar jammer gekry het, soos ek jou jammer gekry het nie? Die koning was woedend en het hom oorgegee om gemartel te word, totdat hy al die skuld betaal het. So sal my vader wat in die hemel is, ook met julle maak, as julle nie elkeen sy broer van harte vergewe nie. Dit is 'n pragtige gedeelte wat ek dink hierdie baie mooi beklemtoon. So hierdie gelykenis sê vir ons dat, dit is nie noodwendig waar, dat X eers vir Y moet vergewe, voordat Z vir X sal vergewe nie. In ander woorde, daar is nie een volgorde nie, maar het gaan oor een houding van vergifnis, dat jy sal verstaan waar het gaan, hoe dit werk, en wat die motivering achter dit is. Nee, ons vergifnis teenoor ander, en Godse vergifnis teenoor ons, loop hand aan hand. Nee, jy kan die twee nie skei nie, dit kan nie sonder mekaar gaan nie. Kolossense 3,
Weer die skrif wat so mooi homself belig. Wees geduldig met mekaar en vergewe mekaar as die een iets teen die ander het. Soos die Here julle vergewe het, moet julle mekaar ook vergewe. So hier is 'n baie duidelike beginsel, denk ek, dat dat ons verstaan wat God vir ons gedoen het. Maar beginsel 2 sê vir ons dat Christus is die basis vir hierdie vergifnis. So, jy moet nie net vergewe omdat jy in die hemel wil kom nie, want die Here sê, as jy my glo, dan het jy reeds die ewige lewe. Omdat Christus jou vergewe het, moet jy op jou beurt weer alle mense vergewe, omdat jy God se genade werk verstaan. En hierso is Efesiërs vir ons baie duidelik. En hy praat spesifiek hier met 'n gemeente, nie, en dan sê hy vir hulle, wees goedgesind en hartlik teenoor mekaar, en vergewe mekaar soos God julle ook in Christus vergewe het. Maar nie net gaan dit oor dit wat Jesus vir ons gedoen het, nie, in terme van die vergifnis wat hy vir ons gegee het, nie, maar dit gaan ook om sy voorbeeld na te volg. En op aarde, as jy na Christus kyk in die Bybel, het hy baie keer hierdie vergifniswerk gedoen, of versoeningswerk, het hy geleef waar hy gegaan het. Nie. Hy het bijvoorbeeld laat rasse met mekaar versoen, wat by mekaar uitgekom het, in Johannes 4 bijvoorbeeld, individue, soos die vrou wat gevang is, toe sy haar op haar man verneek het, in Johannes 8, en sy het haar man versoen, ook vijande, Jesus sê, Vader vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie, aan die kruis, nee, het hy hierdie woorde gesê, later in handelinge dan, verstaan een van Jesus' disciples baie mooi hierdie vergifnisconcept, en dit is as Stefanus op sy knieën staan, en hulle is besig om hom met klippe dood te gooi, toe het hy op sy knieën neergesak en hard uitgeroep, Here, moet hulle toch nie hierdie sonde toereken nie, met hierdie woord het hy gesterwe, met ander woorde, Here, vergeef hulle, vir dit wat hulle nou hierso doen, en dit was nie as hy gelovig is nie, dit was sy vijande gewees. Jy sien, want as dit nie gebeur nie, dan bly jy gevange in daai oomblik van nie vergewe nie. En ons liewe ou president Nelson Mandela het hierdie volgende ding gesê in verband hiermee. Hy sê, as I walked out the door towards the gate that would lead me to freedom, I knew if I didn't leave my bitterness and hatred behind, I'd still be in prison. En ek dink dis deel van hierdie ding wat ons vanaand vir mekaar sê, nie, daar is 'n stukkie vryheid daarin om mekaar te vergewe. Goed, nommer 3. Dit gaan oor genade alleen, nee. So vergifnis se basis is, hoor mooi, God se genade wat aan ons bewys het deur ons te vergewe en daarom moet ons dit ook doen. En verstaan mooi, die skuld van sonde is afgeskryf, maar ons beleef nog baie keer die gevolge van dit wat gebeur in hierdie lewe. Maar nie dit nie. Ons sien ook iets van 'n emosionele ding hierso. Van hierdie koning in hierdie koninkryk, as ons na Matteus 18 kyk, wat deernis gehad het met hierdie persoon, wat hom gesoebat het. En hy het vir hom gesê, die koning het hom jammer gekry, hom laat gaan en sy skuld afgeskryf. So ons word vergewe deur genade alleen, en ons word gered deur geloof alleen. Maar toch sê Jakobus, en hier sê ons die ding, dat ja, ons word gered, nee, Christus het ons vergewe aan die kruis. Of God het ons vergewe deur Christus aan die kruis. En ons het geloof en ons hou vas aan hom. En dit is hoe ons by die Vader kom. Ja, maar nou sê Jakobus en 'n paar ander plekke in die Bybel. Maar onthou nou, as jy, jy kan hierdie goed glo, maar wys dit vir my. Nee, wys my jou geloof. En deel van die vrug van geloof is die daad van vergifnis. En vergifnis, dus is 'n daad wat sê, jy verstaan genade, en jy leef daardie genade. En dan die laaste ene, sê ons baie mooi, dat vergifnis is ook 'n keuse. God doen nie hierdie vergifnis ding vir ons nie, of namens ons nie. Hy het dit vir ons gedoen, as mens, nie, as sy kinders. Maar wanneer ons as mense met mekaar koppe stamp, om een of ander rede, dan doen hy dit nie vir of in ons nie. Hy het vir ons die saad van geloof gegee, ja nee, hy het vir ons die vermoë of die natuur om mekaar te vergewe binnen ons geplant, nee, sy gees is daar, nee, besig om hierdie goeders in ons wakker te maak en in ons aan te kla oor hierdie sake. Maar God maak het vir jou moontlik om het te kan doen.
Maar het blij, jy besluit of jy dit gaan doen of niet. En als jij nog niet genade geproe het nie, sal jy nie weet om het uit te deel van ander mense. Of het een meerder gelovig is, of niet gelovig is. So, wanneer jij bid, en jy weet, jy het van die pad af gedwaal en gesondig teenoor God, op een of andere manier, en jy gaan naar hom toe en vraag, Heere, vergewe my, my oortredinge. Dan sê die Heere, maar in die gedeelte, en dis waarop het neerkom, denk baie mooi, of daar iemand is vir wie jy kwaad is, of wat vir jou kwaad aangedoen het, en wat vir jou om vergifnis gevra het. Want hoe kan God jou vergewe, as jy nie bereid is om ander mense te vergewe? En hier is die ding, gelovig is, wanneer ons dit doen, wanneer ons dan vergewe, wanneer ons die skuld afskryf, dan gaan het daaroor dat jy dit doen met de vreugde, met moed en met de finaliteit. Niet meer met dingen van, ik vergewe, maar ik ga jou niet vergeet wat je gedoen het. Ons skryf dit af en ons gaan aan. Maar dat is nog een beginsel wat hierbij komt. En so die Heere sê, as jy gaan bid en jy weet, iemand het teen jou gesondig, maar jy kan hom nie vergewe nie, ja, dan moet je gaan vergeven. Maar die Heere sê ook een ander gedeelte in die bergrede, as jy altijd toe gaan en het val jou bij dat iemand iets teen jou het, los hier, gaan maak reg. Dan gaan nou vir jy sê, hoekom? Jy sê, want hierdie goeders, as dit nie gebeur nie, as jy by die altaar kom en dit gaan oor aanbidding, as jy net wil bid, normaal weg, en jy kom achter, maar, joh, ek vergewe nie, dan keer hierdie dinge ons om te bid. Dit staai duidelik daar. En die rede hoekom, of een van die redes, hoekom ook ek glo ons moet vergewe, is dat ons is die lichaam van Christus. Nee, en daar moet nie oneenigheid wees nie. En ek weet, ons leef in een wereld waar dit nie noodwendige realiteit is nie. Maar dit is hoekom dit so mooi is, wanneer gelowiges na mekaar toe kom en sê, weet jy wat, op grond van Christus se genade, wil ek jou ook vergewe wat jy vir my gedoen het, of teen my gedoen het. Kom ons los dit en kom ons gaan aan. So, bietjie prakties. Almal wat in verhoudings of in huwelike is, die gedeelte praat ook met ons in hierdie verband. As jou man of vrou verkeerd teenoor jou opgetree het, vergewe mekaar. Moenie dat daai ding een wrok raak tussen julle nie. Nee, as jy sukkel om te bid, en jy is in erge konflik met jou lewensmaat, sê 1 Petrus, dat ons moet verstandig met mekaar samenleven. Kijk, en ek dink, hier is een verband trek hier so. Hy sê, mans, julle moet verstandig met julle vrouwens samenleven. Bewys eer aan hulle as die swakker geslag, wat saam met julle deel in die lewe as genadegawe. Dan sal julle kan bid, sonder dat iets julle hinder. Ja, daar is een verband hier so. Daar is een verband as daar een ongemakkelijkheid is tussen ons. Dan sukkel mens om te kan bid. Ek denk, ons allemaal verstaan dit. Ouers en kinders, as jou kind teen jou iets gedoen het, of as kinders, as hulle iets teen jou as ouers gedoen het, sê die Heere, vergewe mekaar, soos die Vader ons in Christus vergewe het. En ek het nou gesê, dat hierdie gedeelte specifiek gericht tot medegelowiges is. Nee, dit is waar. En het is so, en het maak vergifnis makkelijker, want ons het een basis om van te werk. Ons kan aan mekaar toe gaan en sê, weet jy wat, die Bijbel sê, ons kan nie so voortgaan in hierdie verhouding wat ons het nie. Ons moet mekaar vergewe, maar dit is baie moeiliker as het kom by mense wat nie glo nie. Want hulle het nie, hulle werk nie van dieselfde basis af nie. Maar, die ding strek ook na alle mense toe, want net soos wat Christus vir mense ook gesterf het, en vir mense vergifnis gevra het, wat nie sy familie was nie, in termen van sy vijande, toe hy gesê het aan die kruis, Vader vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. So op dieselfde manier, kan het baie keer ook gebeur, dat wanneer jy konflik het by die werk, met collega's, of wanneer jy konflik het met vriende, en daai ding nie uitgesorteer is nie, bly die ding hier so, en dit blokkeer, en dit het die vermoë om my gebed, die verhouding met God, dit blokkeer dit, want God wil hê dat ons in vrede met mekaar moet lewe, of met allemaal moet lewe, vooral met ons medegelowiges is. Ach, die hele dal kom jy uit die tyd uit, en jy is nog kwaad vir sekere rasse, of vir sekere volke, of
iets wat rasse of volke teen mekaar gedoen het in die verlede. Dan is hierdie gedeelte wat sê, maar kom ons vergewe mekaar. Kom ons skryf daai skuld af en ons gaan aan. Dalk het jy seer gekry by 'n kerkverband, denominasie of by 'n weet jy, daar was 'n dominee wat teenoor jou opgetree het of 'n ouderling wat jy's kwaad vir hom. Maar as jy oproep vanaand, kom ons vergewe mekaar. Kom ons skryf daai skuld af. Kom ons gaan maak reg. Dit is die mooiste ding as daar gelowiges na mekaar toe kom en dinge word reggemaak. Want dan is daar iets van die liggaam van Christus wat mekaar opbou, nê, en wat na mekaar toe kom en sê, maar weet jy wat, die Bybel, Christus wil hê, ons moet so lewe. Toe ek vanmiddag hierdie weer deur my notas gaan in voorberei, toe kom hierdie gedagte ook op, en dit is dat, wanneer jy na iemand anders kyk, of wanneer jy na jouself kyk. Kyk bietjie na jouself soos wat ander mense na jou kyk. En dalk moet jy bietjie na jouself kyk. As jy na ander mense kyk wat teenoor jou opgetree het. In ander woorde, as jy na iemand kyk, dan is daai persoon soos 'n spieël vir jou. En wat dit beteken is dat ja, hierdie persoon het oortree teen my, maar ek is ook nie onskuldig in hierdie lewe nie. So daai persoon is 'n spieël vir jou, nê, nee, want sê maar dit wat hy het, het ek ook. Maar dit beteken dat ons op die einde van die dag gaan ons en sê, Here, gee my, of ek vergewe ook hierdie persoon, op grond van wat hy gedoen het, want ek verstaan dat hy teenoor my oortree, maar ek verstaan ook dat my lewe nie skoon is nie. Want op die einde van die dag, en dit is my heel laaste ding wat ek wil sê vanaand, op die einde van die dag is ons allemaal maar bedelaars vir genade. Nee, ons ontvang genade, ons deel genade uit. Ons ontvang vergifnis, ons deel vergifnis uit. Ons spreek vry, ons word vrygespreek. En dis ons gebed vanaand as medegelowiges, dat jy van nou af met 'n skoon gewete na God toe kan gaan en sê, Vader. Kom ons bid saam. Here, vanaand wil ons kom vra dat u ons 'n instrument sal maak van u vrede. Daar waar daar haat is, mag ons liefde bring. Daar waar daar oortredings is, vergifnis. Daar waar daar twyfel is, geloof. Waar daar wanhoop is, hoop. Waar daar duisternis is, lig. Waar daar droefheid is, vreugde. O God, gee dat ek in plaas daarvan om vertroosting te soek, anders sal vertroos. Om begrip te soek, anders sal verstaan. Om liefde te soek, andere sal bemin. Want Here, U sê, dis deur te gee dat ek ontvang. Dis deur te vergewe dat ek vergewe word. Dankie dat hierdie wete vas in ons kan rus. En ons vra U dat U hierdie dinge ook sal vasmaak in ons. In die naam van Jesus Christus alleen. Amen. Liewe gemeente, ontvang die seën van die Here en gaan met hierdie gedagtes wat ons vanaand hierso vir mekaar gesê het, dit wat die Here op jou hart gedruk het, en gaan leef 'n seënlewe vir ander mense. En kom ons sing as ons klaar is, Psalm 25 vers 4, sommer so terwyl ons sit. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met jou elkeen wees en bly. Amen.
seënde week vir julle.